YHWH het 'n paar adresse op hierdie aarde gehad. Nommer 1 was in die tuin van Eden gewees. Hy het Adam en Eva geskape na sy beeld, na die beeld van God het hy hulle geskape, man en vrou. Dis hoe kom die aanval teen die huwelike is, en vooral oor die maand van Oktober, want Halloween en die bose magte wil hierdie amazing geleentheid kom carpe diem, en ons sê nee, ons storm vanmorgen die werke van die bose, en ons kanselleer dit in die naam van Yeshua, en geen bose mag sal 'n uitwerking op my huwelik, of op my gesin, of op ons gemeente nie, en ons verklaar dit in die naam van Yeshua, because we are fighting fit, and we will come against the enemy. En enige wapen wat in ons gesmee word, sal nie slaag nie. Halleluja. So hy het man en vrou geskape, en toe hy het klaar geskape, het symboliseer hulle die beeld van God. Want die oomblik toe die mannen bykom, toe kom die spiritse oorlog. Toe kom die duivel, en die duivel sê, man, jylle sal seker nie doodgaan nie, want jylle kan maar van die boom eet, precies waar ons nou is. En YHWH het in die aandwinkie saam met Adam en Eva gewandel, sy eerste adres op hierdie aarde. Die tweede adres, nadat Adam en Eva sonde gedoen het, het hy teruggegaan na sy hemelse woonplek, en hy teruggekeer met die bou en die inwijding van die tabernakel in die woestijn, in die tydperk van Moses. En hy het neergedaal met vuur, in so 'n mate dat die priesters nie kon dienst doen nie. En hy het weer kom wandel, hoor mooi, He came to tabernacle with his people. Want hy verlang na ons. Hy verlang na jou gebed. Hy verlang na jou teenwoordigheid. He wants to tabernacle with his people. En in die tydperk van Moses, toe daal hy neer en hulle doen diens, en hy kom in die alle heiligste, en hy praat vanaf die mercy seat, praat hy met die hoofpriester, en hy sê, gaan sê vir die volk so. En die volk maak droog, en hulle pleeg sonde, en hy gaan weer terug na sy hemelse woonplek. En die derde keer toe hy afkom, was die inwijding van die tempel. Toe Salomo die tempel gebou het. En hy het weer afgekom, sy derde adres op hierdie aarde, en hy het gesê, I want a tabernacle with his people. Ek het my volk geskei, maar ek verlang, ek wil weer met hulle in die huwelik staan. Ek wil weer met my volk trou, want dis my bruid. Ek verlang na my volk, ek verlang na my mense. En na Salomo, die weg van Jerobeam, Jerobeam het sonde gedoen, Jerobeam het nie die feeste van God erken nie, ook nie die gebooie nie, hy het gemaakt en doen het wat hy wil, dit moet dink in vandagse tyd. En hy het gemaakt net wat hy wil, hy hou feest, wanneer daar nie een feest moet wees nie. En hy dink, dit moet aannemelik wees vir God, selle is kersfeest, selle is Valentine, ons dink God moet tevrede wees daarmee, want ons verchristelik het die pagan goed, en ons dink, ABBA moet happy wees daarmee, ons vier sy verjaarsdag op December maand, dis nie sy verjaarsdag nie, en die derde adres, gaan hy terug hemel toe, in die weef van Jerobeam, en hy besluit maar, ek moet kom in my gemanifesteerde heerlikheid, en ek moet op hierdie aarde kom loop, ek moet vlees word, en onder my mense kom woon die vierde adres. So by the way, die vierde adres beteken, Messiah. Vier beteken, Messias. Die gesalfde, jy het geweet, so vier beteken altyd Messias, en hy wandel op hierdie aarde, en terwyl hy op hierdie aarde wandel, het sy eie mense hom nie herken nie, sy eie mense het hom verwerp, en sy eie mense het hom doodgemaak, en hy vaar weer op na die hemel, en nou vandag is hy gees met ons, en dis die vyfde adres, en vanweer die feit dat sy gees met ons is, vyf is die symboolwaarde van genade, En nou wandel ek en jy in die genade dispensasie, maar Boeta, ek wil vir jou sê, daar deur is bezig om toe te gaan. Want ons maak die genade van die lewende God goedkoop. Want ons is hardnekkig, en ons wil nie ons nekke draai nie. En ons wil nie verander nie.